Hierdie is die AUK A1 wat reeds in 1978 ontwerp is en julle het sopas gesien waartoe hy in staat is. Nou AUK staan vir Army Universal Geweer. Die AUK A1 is 'n uitsonderlike wapen vir wettoepassing vanweë sy betroubaarheid, gebruiksgemak en aanpasbaarheid. Die geweer se kompakte ontwerp is veral voordelig in stedelike omgewings waar beamptes dikwels in beperkte ruimtes opereer. Die AUK A1 se akkuraatheid, gekombineer met sy gemak van beheer, maak dit ideaal vir situasies wat akkuraatheid vereis, soos gijselaarsredding of teen terrorisme operasies. Kom ons kyk eers na 'n video wat Steyr self vervaardig het oor die AUK A3. Dis 'n upgrade van die A1, dit werk presies op dieselfde manier, maar dit lyk 'n bietjie anders. Let ook daarop hoe maklik is dit om hierdie wapen uit mekaar uit te haal en weer terug te sit. The new Steyr AUK A3 SA Mark II represents the latest evolutionary step of the legendary Steyr STG-77, which has been continuously developed and improved in collaboration with national and international authorities since 1977. The new features include ambidextrous QD sling swivel sockets, an offset Picatinny rail for mounting various accessories, such as lights or lasers, without obstructing the shooter's field of view. Removable M-LOK handguard with mounting options at 3, 6 and 9 o'clock. And a new foldable charging handle. The AUG A3 SAM2 is the only weapon of its kind that allows a quick and tool-free barrel and caliber change, such as switching from 5.56 to 300 blackout. The Steyr AUK A3 SAM2 stands out with its perfect handling, which practically guides the weapon to the target and doesn't let it go. A sense of security appreciated by Austrian armed forces for over 40 years. With the new Steyr AUK A3 SAM2, this variant is introduced for the first time in a civilian version on the market. Die AUK A1 is meer as 40 jaar oud en werk beter, baie beter as wapens van dieselfde ouderdom. En natuurlik is dit een moerse seksie wapen. Die koöperasie op Humansdorp en Nobeltech in Pretoria het van hulle in voorraad. Kontak hulle gerus vir meer inligting.